Nou ek het gister gesê dis uiters belangrik dat ons dissipline vat oor ons gedagtes, waarmee ons ons gedagtes besig. Maar dit gaan nie net oor ons gedagtes nie. As jy gaan kyk in die fisiese, hoeveel tyd spandeer ons om te oefen of in ons werk, om ons voor te berei en goed in die fisiese reg te kry. Maar nou is my vraag, hoeveel tyd maak ons vir die emosionele groei? Want alles begin by die emosionele. En dis hoekom ek jou vra, hoeveel tyd maak jy daagliks om stil te raak oor hierdie droom wat jy wil ervaar, oor hierdie ding in jou lewe wat jy wil verander? En dis hoekom jy sal dissipline moet hê om te sê, ek gaan elke oggend, al is dit net 15 minute, vroeër opstaan, sonder 'n selfoon, niks, eenkant rustig stil sit, lekker asemhaal, lekker rustig raak in myself en dit wat ek graag wil ervaar of wil verander, dit in detail te sien, asof dit reeds so is en deel van my lewe te maak. Dit vra dissipline.